Vandag toets ons die Sabatti Rover Trageer in die 8x57 J kaliber. Dit is toegerus met 'n Hawk Endurance 4 tot 16 by 50 mm teleskoop. Dit is 'n kort geweer, maar hy het 'n groot bek omdat hy 8x57 is. Nou, die Trageer is ontwerp vir die bosveld, maklike jagsituasies waar jy maklik die geweer kan optel, rondbeweeg en maklik kan gebruik, juis omdat hy so kort is. Nou, Trageer verwys na spoorsnyer of jagter wat voortdurend aan die beweeg is. Die loop is net 18 duim lank. Dit is vervaardig op die hamersnee metode en dit is omruilbaar, reeds gesny vir 'n knaldemper. Hy het 'n korrel op, versier en daar's drie plek vir drie bandskakels. Sabatti is bekend vir hulle stoot voor aksies. Die aksie self word vervaardig uit 7075 aluminium alloy. Om die slot uit te trek, druk die knip in. Lekker dik skag, drie sluitnokke, uitwerper en 'n uittrekker. Nou, Sabatti slot super glad. Die kolf sinteties, wat vandag baie prakties en gewild is. Verstelbare wangstuk, dik drukskopkussing. Jy kan natuurlik ook jou eie kolf bestel. Die versneller is verstelbaar en magasyn is verwyderbaar. Druk die knip in die binnekant van die snellerbeel, magasyn val binne jou hande. Die Trageer kan jy maklik onderskat tot jy met homself geskiet het. Vir interessantheid, die 8x57 JS kaliber is ontwerp in Duitsland. Nou, die JS is een van die mees onderskatte kalibers ter wêreld, maar die beste van alles is hulle diens gelewer in twee wêreldoorloë. Die grein verskil tussen 170 tot 220 grein. Die Hawk Endurance 4 tot 16 by 50 mm teleskoop het baie gewild geraak onder die jagters omdat hy so veelsidig is, want jy kan hom gebruik in die bos en in die oop vlaktes. Die Hawk Endurance is 'n second focal plane teleskoop. Hy het 'n verlengde armpie op wat jy kan maklik gebruik om in en uit te zoom. Jy kan hom natuurlik ook afdraai. 30 mm buis, 50 mm objektiewe lens. Om enige verstellings te maak, moet die toring eers uitgetrek word en hy stel 'n kwart MOA per klik. Selfde vir die windverstelling. Die parallax is van 10 yards tot oneindig en verligte kruishaar. Ons gaan hierdie geweer instel, gaan ek 'n groepering skiet op 80 meter, dan op 100 meter en dan sommer direk op 200 meter en daarna gaan ons kyk of ons op blesbok kan plat trek. Mooi groepering geskiet op 80 meter, 100 meter, 200 meter. Mooi blesbokram afgehaal. Hierdie kombinasie is vir enige jagter wat iets ernstig soek. Dit impress my altyd. National Cartridge is die invoerders, maar vir meer inligting kontak jou naaste vuurwapenhandelaar. Buffelskloof Game Farm is 'n baie mooi jagplaas. Dit is oop vlaktes, jy kan lekker ver skiet, bosagtige gedeeltes, baie water en beste van alles is, daar's meer as 20 jagbare spesies op hierdie plaas. Kontak vir Pieter Greiling gerus vir meer inligting. En dan lees op die volledige artikel in die Julie uitgawe van Wildland tydskrif.